Loufi, 'n kletsrymer, oorspronklik van die Oos-Kaap, nou woonagtig in Johannesburg, gesels met ons vandag om die tafel. Welkom by Om die Tafel, Loufi. Lekker, hoe gaan dit? Ag, ek klagtes nie. Sê my, waar kom die naam Loufi vandaan en wie is Loufi? Okay, so kom ek antwoord dit so, like Loufi is net 'n regular dude wat musiek like en 'n passie het vir dit en 'n droom het om eendag op almal se lippe te wees. Maar so die naam Loufi is actually baie snaakse storie. Ek dink as 'n kind wil ons of in my generation was dit soos as 'n kind wil ons altyd infit en ons vir altyd inpas ergens, en vandag se kinders wil inpas by die verkeerde crowds, like inpas by 'n gang of, verstaan jy, maar daai tyd was dit maar net die homies wat musiek gedoen het, en elke keer as ek winkel toe is, brood en koeldrink en daai tipe goed gaan koop, en toe eendag toe kom ek verby hulle en hulle is soos like, en ek was interested in wat hulle doen, soos die b-boying en die rap en die freestyle en daai tipe goed, en toe vra hulle, "Wat is my naam?" Toe sê ek my naam is Jean-Luc, en toe sê hulle like, "Okay, ons doop jou Jean Louf." En van daar af het dit net, want ek meen almal wil inpas, van daar af het ek dit net gevat as Loufi. Mense het my begin Loufi noem regdeur skool en ek het dit net nooit gechange nie. So ek dink as 'n mens regtig ietsie het wat mense wil hoor, gaan 'n naam nie regtig saak maak nie solank hulle die naam ken. Dit is baie waar wat jy daar sê. Wat beteken die woord ondergrondse kletsrymer? So ondergrondse kletsrymer is soos 'n underground rapper. So meaning jy's nog nie op die commercial scene nie. Jou goede is maar, hoe kan ek sê, dis soos in my understanding van underground rap is dit soos jou hardcore, jou punches, jou battle scene, daai tipe goed waar ons nou meer vir radio's approach en televisie approach om 'n meer kommersiële footprint te maak in die industrie. So my sound het baie gegaan van underground af na bietjie meer commercial, bietjie meer anthem, bietjie meer dansie. Tel my weer bietjie meer van jou genres wat jy het, en want ek sien jy sê jy wil nie met 'n genre geïdentifiseer word nie. Ja, so hoekom ek dit sê is ek het die privilege gehad om te werk met manne soos Bouwer Bosch, Early B, ek gesels met ander groot mense in die industrie. So hoekom ek myself nooit in 'n boks wil sit hier is dat ek voel musiek breek barriers en ek dink ek was geseënd om kind of versatile te wees in daai area. So ons kan gaan van 'n paar melodies drop tot 'n sing tot 'n paar underground bars drop tot 'n commercial tune bymekaar sit. So ek wil nooit gelimit word deur enigiets nie, want ek meen toe ek groot geword het, het my ouma vir my soos Elvis gespeel. My pa het altyd vir ons Pers Kombers gespeel, daai tipe goed, en dit het vir my kind of gesê like, wow, musiek maak mense goed voel. Dit maak nie saak wat se musiek dit is nie. Eendag wil jy hip-hop luister, eendag wil jy reggae luister. So it's about feeling good. So dis hoekom ek nooit in 'n boks wil gesit word onder 'n spesifieke genre nie. Nou sê my vir my, waar kom jou inspirasie van jou musiek vandaan en skryf jy dit self? So ek skryf al my songs myself. Elke liedjie wat ek ooit uitgeskryf het, het ek myself geskryf. My inspiration kom maar van wat ek sien, wat ek hoor, wat ek na kyk, wat ek voel, wat ek na verlang. So basically my everyday life. So as ek 'n paar club shows doen, dan sal jy 'n paar club tunes kry in die times to come. As ek 'n paar serious goede address soos wat regtig aangaan in ons strate en stuff soos daai, dan gaan jy 'n paar, soos mense sê, underground tunes kry. Soos basically al my inspiration kom van everyday life en wat ek sien en hoor en voel en lees. So ja. Vandag word jou nuwe vrystelling gedoen van Boude, en is dit 'n album of is dit net 'n enkelsnit? So Boude is 'n follow-up van my song Witskoene. En Boude is 'n baie upbeat, dancey, feel good song. En ek dink die chorus sê, "I make it lekker vir jou boude." So meaning ek wil dit net lekker maak in hierdie tyd. In hierdie weird tyd wil ek net vir mense 'n bietjie joy gee, laat hulle bietjie kan party. by die huis, social distancing, 'n bietjie kan net hulle self geniet en net weet, like, ons gaan uit dit uitkom en kom ons spread 'n bietjie hoop deur lekker musiek. En funny enough, die dude wat die beat gemaak het, is 'n 17-jarige kid wat dit vir my gepitch het. So dis crazy. Dis absoluut crazy en die is maar net 'n single release. Ek dink hy's maar die build-up tot ons eendag ons album uitbring. So ja. Ek hoor jy sê tot jou album uitbring. Ja, ek het seker soos oor die 100 songs wat net in 'n folder lê. Van hulle klaar, van hulle nog nie klaar nie, van hulle wag vir collabs, van hulle wag vir beats, van hulle wag vir guitars. So ek is ready vir die album. Sodra ons voel dat dit die regte tyd is, sal ons ietsie bymekaar sit dat dit uitkom, maar vir nou fokus ons net op singles uitsit en die single groei. En ja, alles tot die regte tyd. Alles gebeur op die regte tyd. Nou Loufi, kan jy vir ons sê op watter platforms is al jou musiek op hierdie stadium beskikbaar? My musiek is all over. My musiek is op Spotify, Apple Music, iTunes, YouTube Music, Deezer, Joox, wherever dit soek. Hulle kan ook my op my social media follow, @LoufiMusiek, soos @LoufiMusiek, en daar sal hulle al die links kry. As hulle my inbox, kan julle my enigiets vra, ek sal jou direk waar die musiek is. So dis easy. Dankie daarvoor. En ons hier by Radio Overberg wens jou sterktes toe en ons hoop jou nuwe CD is sommer baie baie gou in die toekoms en sê baie baie dankie vir dat jy met ons gesels het vandag. Baie dankie vir die geleentheid en ek appreciate dit. Ek appreciate regtig die support en die liefde. Dit beteken baie vir my. Okay, totsiens, Loufi, en laat dit bly goed gaan. Lekker. Drop hom, Loufi, kom ons luister na sy nuwe liedjie, Boude. I make it lekker for you, Boude. Ba, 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 Boude, get the cheese. That gouda, ga, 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 gouda. Fully beat tot in jou feet. Of wanneer jou tone, sê my as jy ooit gedink het dat ek in die bloody jou. I make it lekker for you, Boude. Ba, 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 Boude, get that Boude. That gouda, ga, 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 gouda. Fully beat tot in jou Boude. Ba, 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 Boude, sê my as jy ooit gedink het dat ek in die bloody jou. Ek is die giftigste, diftigste, dikste ding wat verses bring tot jou kind begin te veel drink koffie. Show ontwrig, kan iemand net die ligte Hy braak in jou rap in English. Ek weet nie eens wat om van hy vraag te dink. 'Cause yes, I can. Yo, what do you think I am? I make jams like bam. You know then that I'm the man, but for the gram I slam anyone who don't gram. I grind like damn. Why then? Follow me if I nag. I bring the hutta like yatta. Snow gee vir haar die voete. Sy like dinge like jenna. My business, she's all binne. Then I sing a lekker song vir die kinders. I make her gou vergeet about my business. She know the way that I bring it. Don't compare me, just share me. Don't like my tunes, I don't care. Maar moenie stay nie. Come check me. Vat 'n piek vir jou medie, as ekkie. Relax, brie, moet my nie welkom sê nie. 'Cause ek los haar gesig as ek klaar maak watter as my tekkies en Boude, work het soos 'n houding. Me, I get that papier. Dis 'n kassier, hey. Don't discuss me. No. I boast disgusting, hey. En die aunties, jou dogter like my nambies. Woo! I make it lekker for you, Boude. Ba, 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 Boude, get the cheese. That gouda, ga, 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 gouda. Fully beat tot in jou feet. Of wanneer jou tone, sê my as jy ooit gedink het dat ek in die bloody jou. I make it lekker for you, Boude. Ba, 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 Boude, get that Boude. That gouda, ga, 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 gouda. Fully beat tot in jou Boude. Ba, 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 Boude, sê my as jy ooit gedink het dat ek in die bloody jou. I get that gas, bra. Elke song van my gaan naar, bra. Sê jy my way is my badam. Coming for alles like alles. Alles. Die songs bly warm. Jou kind in my inbox like hi da. I don't even give her that aandag. Do you even know my naam, bra? Mr. Louf F. Ek doen die ding so fresh, fresh. Clueless to wie's next, wie? But ek is nou no regrets, yup. Gee my alles, no less. If jy trek, I finesse. Julle weet wie is die best. Better that you check. Ek maak het lekker in die plek. Ah, enigste rapper wat kan damn sing. Hey, gaan sê jou mense be seker. Ah, soos Michael Jackson, I am the best. Yeah, I make it lekker for you, Boda. Ba, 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 Boda. Get the cheese, that Gouda. Ga, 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 Gouda. Fully beat tot in jou feet. Of binne jou tone, sê my as jy ooit gedink het dat ek hierdie bloody yo. I make it lekker for you, Boda.